Genade is nou maar net die een konsep of die een idee. Aan die ander kant kan ek ook sê die een persoon, want genade gaan oor Jesus, wat ek net nie genoeg oor kan praat nie. Want as dit nie vir genade was nie, in jou lewe, in my lewe, dan het ons nie regtig rede gehad om te leef nie. Dan het ons geen kans gehad op 'n oorwinningslewe of 'n oorvloedige lewe wat die Here vir ons gee nie. Dit kom alles uit genade uit. Genade is die onselfsugtigste ding waaroor jy kan praat en waaraan jy kan dink. Jesus wat sy lewe gee vir jou en vir my. Hy lê sy lewe af, letterlik. Hy sterf in my plek en in jou plek. En dis 'n wrede sterf, 'n wrede dood aan 'n kruis. Dis genade is so onselfsugtig. Dis so anders as hierdie wêreld wat ek dink gekenmerk word deur selfsugtigheid. En daarom het ek en jy 'n verantwoordelikheid. As ons genade regtig verstaan, as genade regtig in ons koppe is en in ons harte lê en ons lewe aangeraak het en ons lewe verander het, dan is ek en jy nie soos 'n opgaardam wat 'n klomp water opgaar nie. Daar loop genade in hierdie dam in en dit is in my opgaardam in en dit is my genade. Die genade is net vir my nie. Nee. Juis uit daardie opgaardam van genade is die kuns van die lewe, is om 'n kanaal van genade te wees. Ek en jy is kanale van genade. Ander mense wat ook leef saam met my en saam met jou in hierdie verskriklike harde en selfsugtige wêreld, proe nie hierdie genade nie, smaak nie hierdie genade nie, ken nie hierdie genade nie. Hoe gaan hulle ooit dit proe of ken of smaak, as ek en jy dit nie vir hulle gaan gee nie? As ek en jy nie die kanale word uit hierdie opgaardam uit en die genade laat deurvloei na hulle toe nie. So as jy 'n ander naam vir jouself soek, jy's 'n kanaal van genade. Jy's nie 'n dam of 'n opgaardam van genade nie. Jy's 'n kanaal van genade. Kom ons laat hierdie genade, hierdie absolute onselfsugtige genade van Jesus Christus deur ons vloei na ander mense toe. Ons verdien nie sy genade nie. Dalk verdien hulle ook nie jou genade en my genade nie. Maar daardie genade het ons lewens verander. Mag daardie genade, daardie kanaal wat jy is, mag dit ander mense se lewens ook aanraak en verander.